so vast dat ek nie kan speel. Nader my God by u. Ek weet natuurlik die lied kom van selfs die dag kom van sy huis af en weg gaan. Klein Lea moet leer dat haar ma hier wacht om weer voor een tijd op een kip is in slaap. Mag ik wel of je recht op klips krijgt. Om te zien. India,
koop vir haar klei en laat sy met het speel. En op een dag as sy kan sien, met sy klei opvou, jy kan weer iets anders daarvan maak. Bring jy daar hierna toe en sê jy hier, jy allemaal is die klei wat die Heere gaan oor. As iemand een blom wil opzit, denk ek dat jy dit nou. Die roosblare sal ons water stoot. Is dat jy nog iemand anders wat nog een laatste eer komt?
Vrienden, ek gaan nou vir ons een gebed doen. En dan gaan ons vir haar in Godse kluis wegbeer. Dus al die mense wat hier lee en wacht, wanneer die aarde sal net word, wanneer die bome 12 maanden van die jaar gaan vrug te dra. En dit gaan nie iwers anders wees, net gaan hier wees. Die onthou ek het gesê, Randfontein is een mooi plek. As hierdie graf oop gaan, gaan dit die hemel op aarde wees. Ek weet nie waar gaan die nieuwe Jerusalem wees nie. Maar alles gaan net wees, geloof my. En as julle ooit hier naartoe terugkom, julle mag maar huil, maar huil omdat julle verlang. Moet nie huil omdat sy nie weer gaan lewe nie. In begin sy lewe sy ons klaar. Ons belei ons. Ons glo in Jesus Christus, wat die derde dag weer opgestaan is uit die dood. Wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan de rechterhand van God, die almachtige Vader, van waar hy sal kom en alles kom nie. Here, ons wil bid soos u ons geleer het om te bid. Onze Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee vir hierdie familie elke dag die nodige bystand en brood en alles. En lei ons nie in versoeking nie en verlos ons van die bose. Want Here aan u woord die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in eeuwigheid. Amen. Ja vriende, hoe nietig is die mens? Wat is ons lewe? Psalm 8, dat is soveel teer. Psalm 90 sê, Tosjes, die Heere knak die steel van ons geswinde jare. En ons gaan heen, net soos die najaar jaar. Want in uw ogen weer is 1000 jaar, een enkele dag, een nachtwaak en niks meer. Ek denk ons gaan vir Leon vraag, dat hy vir ons een loflied speel. Psalm 8. Psalm 103 staan daar, mense
veldse blomme bloei maar vir een kort tyd, maar ewig oor ons kleine kom waar ons. Hier ek wil bid dat hier vir ons wat vandag hier Judy en u ter boorde hande kom sit het, om weer klei stof in die hand te vol, dat hy ons sal sien en ons sal beskerm, dat hy elke dag tot ons redding sal verskyn en vir ons genadig sal wees, dat hy ons gebede sal verhoor en vir ons die vrede sal gee. Namens Afpop, hier is die familie Sterke en vrede vir die toekomst. Ons gaan die aflaai machine in die gazebo bietjie achter te skui, en wil ek graag vraag as daar enig iemand is wat dalk een paar grafie sand voor gooi, is hulle meer as welkom. Baie dankie. Vrienden, ek wil u toch nooi om een kopje thee en verversings by die kerk te kom geniet. Ek en Irma gaan nou ry, want sy trou nou nou nie.
geluisterd. Ik heb een kalf op mijn hoofd.